Vader. Here, waar ons geen vleis sal opsit nie. Waar ons net die hout light. Here, soos die vlam brand, bring ons dankbaarheid. Om dankie te kom sê vir 'n God soos U. 'n God wat kan sorg dra, 'n God wat kan voorsien, 'n God wat daar is elke oomblik, elke sekonde. Here Vader, vanoggend wil ek jubel, wil ek juig in U. Here, en ek wil U net die lof bring, die eer bring, die verheerliking gee. Here, ons wil net nogmaals sê dankie dat U ons behoed, bewaar, beskerm. Dankie vir elke dag, elke oomblik, elke sekonde. Dankie, Here, dat U die sorg dra van die dag. Dat hierdie dag aan U behoort. Dat dit die dag is waarin ek wil myself verbly, want U is God. Here, ek wil net vanoggend om dankie sê. Here, dankie dat U daar is elke oomblik, elke sekonde, elke moment. Dankie, Here, dat U daar is vir ons, Here. Here Vader, dankie dat U altyd bereid is om ons te help. Here Vader, dankie vir U woord. Dankie vir die liefde, die genade, die goedertierenheid. Dankie vir U wat God is. Dankie, Here, dat ons nog vanoggend nog meermaals of nogmaals dankie te kan sê, Here. Here, vir die plan wat U het, die gedagtes wat U het. Here, om ons te help, om saam met ons te wees. Kan ons nog meer dankbaarheid vanoggend aan U betoon. Here, dankie vir 'n warm bed, 'n dak oor ons kop, klere aan ons liggaam. Dankie, Here, vir 'n warm bord kos elke dag. Here, dankie dat U daar is. Dankie dat U God is. Here Vader, ek wil ook vanoggend kom dankie sê uit die diepte van my hart vir U seun Jesus wat aan die kruis gesterf is vir my sondes. Here Vader, daarom bid ek vanoggend in Jesus naam. Daarom glo ek vanoggend. Daarom vertrou ek vanoggend, Here. Dankie dat Jesus vir ons gesterf het aan die kruis. Opgestaan het uit die dood uit, opgevaar het na U. Dankie, Here, dat Jesus al my sondes op hom geneem het. Dankie vir my vrou. Dankie vir haar as mens, dankie vir haar talente, dankie vir ons kinders, ons kleinkinders, ons agterkleinkinders. Dankie dat U ons bewaar, voorsien. Dankie, Here, dat U die sorg dra van elke dag. En Here Vader, dankie, Here, in Jesus naam. Here, dat U saam met ons is. Dankie, Here, dat ons kan jubel en kan juig in U. Dankie, Here, dat ons nogmaals ons vreugde in U kan vind. Dankie vir die platform van Kom Saam, waar ons kan bid vir siek mense en mekaar kan bemoedig. Here, waar ons vanaand getuig, Here. Dankie vir die internet. Dankie, Here, dat U die waarmaker is van U woord. Dankie, Here, dat U daar is. Dankie dat U die lof en die eer kan kry. Dankie, Here, dat ek net vanoggend my broers en susters kan bemoedig om soveel dankbaarheid aan U te bring, Here. Soveel dankies, nie net dinge van selfsprekend te aanvaar nie, maar om te weet dit is U wat goed is. Dit is U goedertiere. Dit is U wat die sorg dra, is U wat voorsien. Here, dankie. Dankie vir ons kar. Dankie vir petrol, dankie vir finansies. Dankie vir die bediening. Dankie vir almal wat betrokke is by die bediening, Here. Dankie vir hulle wat saam met ons staan. Dankie, Here, dat U God is. Dankie dat ons U woord kan bedien hierso. Dankie, Here, dat U God is. Here, dankie dat U ons toevlug is. Dankie dat ons vanoggend net almal voor die voete van Jesus kan neersit en kan sê, Here, dankie. Dankie vir ons gesondheid. Dankie, Here, dat U, Here, elke moment, elke tree, elke oomblik saam met ons is. Dankie dat U Here, die gewer is, Here. Here, hier is ons harte, Here. Dankie dat ons ons harte aan U kan gee met groot dankbaarheid om nog meer en meer dankie te sê. Dankie dat ons, Here, net vanoggend met nederigheid voor U almag kan wees. Here, dankie, Here. Here, vir Jesus wat vir ons is. Dankie dat hy vir ons die pad aanwys. Dankie dat hy die weg is, die waarheid is, die lewe is, die lig is. Here, dankie dat u woord 'n lig vir ons voete is. 'n Lamp, ja, Here, sodat ons kan wandel. Dankie dat u die raadgewer is. Dankie, Here, dat u ons onderrig en saam met ons is. Here Vader, dankie vir elke dag, elke oomblik, elke sekond, elke moment. Dankie dat u daar is, Here. Here, dankie vir soveel wat u doen in ons lewens, Here. Here, laat ons dankbaarheid net vanoggend uit ons hart uitkom en net nogmaals sê dankie, dankie, dankie en nogmaals dankie, Here. Here, laat ons nie stop nie. Here, dankie selfs vir die deure wat U oopmaak en ook die deure wat U toemaak waarvan ons nie eens bewus is nie. Dankie, Here. Dankie vir die stryd wat U stry elke dag vir ons. Saam met ons. En Here, soos die woord sê, U het ons nog nooit begewe of verlaat nie. U is nog steeds die Here God Almagtig. Want dit wat U in my begin het, Here, sal U volëindig. Here Vader, daarom kan ek nog met groter dankbaarheid vanoggend voor die altaar staan. Ja, Here, in Jesus naam. Here, dankie vir U. Dankie, Here, ook vir my familie, my susters, hulle kinders, hulle kleinkinders. Dankie ook vir elke gemeentelid. Dankie vir almal wat hier so saam met my die naam van die Here groot maak, saam met my is. En selfs, Here, hulle wat saam met my staan. En Here, hulle wat wil sien laat die werke van U vorentoe kan gaan. Here Vader, kan ek net vanoggend sê dankie, Here, in Jesus naam. Seën elke een, Here. Dankie, Here. Dankie en nogmaals dankie. Amen en amen. My broer, my suster, moet nou nie ophou dankie sê nie. Hou nog aan dankie sê. En moenie moedeloos raak nie. Onthou, vanaand getuig ons weer verder waar ek in 2008, waar die Here my geroep het, en ek is nou op die punt waar ons oorgaan na 2009 toe, waar die Here begin deurkom nadat die Here gesê het ek moet die gemeente begin, en die stryd wat ek moet deurgaan en hoe ek moet vas staan en glo. So kom luister gerus vanaand om 7 uur op die Facebookblad. Tot dan, wees geseën, wees gegroet en van my kant af, shalom julle.